naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Die genade van onze Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wees met u dierbares. Dierbare vriende, ek hoop dat baie van julle kans het om deel te neem in die viering, die verskillende vieringe van hierdie heilige week, veral op hierdie Sondag, Palmsondag. My doel is om 'n kort boodskap met u te deel as 'n voorbereiding op hierdie dag en op hierdie week, sodat ons almal met eensgesindheid dit wat die Gees vir ons gee hierdie week mag deurloop, deurbring met Jesus, die week van sy lyding en die week van ons verlossing, die reddingsweek. Begin met hierdie Palmsondag. En gewoonlik het ons prosesies hierdie Sondag, maar as gevolg van die beperkinge, daar sal geen prosesies in ons gemeentes plaasvind nie. Die priester sal 'n plegtige ingang maak by elke heilige mis en die palmtakke sal geseën word wat ons in ons hande sal dra terwyl ons almal alreeds ons plekke ingeneem het in die kerk. Maar gewoonlik met 'n prosesie verkondig ons dat ons die volgelinge van die Here is. Disippels van hom. En die skriflesings van hierdie Sondag lê klem op die kwaliteit van disippelskap van iemand wat met die Here hierdie week wil deurgaan. Dus met 'n kort gebed, laat ons eers die Here vra om vergifnis. Here Jesus, uit liefde vir ons en vir die hele wêreld het U van die Vader uitgegaan om ons te red. Here, ontferm U oor ons. Here Jesus, U het die kruis op die eie skouers gedra waarmee U ons verlos het. Christus, ontferm U oor ons. Here Jesus, U het opgestaan. U is die lewe. Here, ontferm U oor ons. Mag die almagtige God ons genadig wees, ons sondes vergewe en ons na die ewige lewe lei. Amen. Laat ons bid. Almagtige en ewige God, U het Jesus ons Heiland aan die mens gegee as 'n toonbeeld van ootmoed. Deur sy menswording en kruisdood het hy U wil vervolmaak. Mag ons lewe hom bely deur deel te hê aan sy lyding en opstanding. Deur onsse Here Jesus Christus U Seun, wat met U Vader in die eenheid van die Heilige Gees leef en heers God tot in ewigheid. Amen. In die eerste skriflesing uit die profeet Jesaja hoor ons van die disipel se tong, die volgeling se tong. Nou ons weet, 'n disipel is iemand wat luister, 'n volgeling wat aan die voete van die meester sit en luister. Maria Magdalena het ook so gemaak, want sy was 'n disipel van die Here. Maar die profeet Jesaja praat van die disipel se tong, baie belangrik, want hierdie disipel luister en dit wat hy sê, sowel as dit wat hy maak, of sy maak, is volgens dit wat hy sê gehoor het.
die acties, die werke, volg dit wat die Here ons beveel het deur sy woord. Elke môre laat hy my opnuut weer luister. Hy laat my luister soos 'n leerling moet luister. Die Here my God het my geleer om te luister. Ek was nie teen hom opstandig nie. Ek was nie ontrou aan hom nie. Ek het my rug gehou vir die wat my slaan, my wang vir die wat my baard uittrek. Ek het my gesig nie weggedraai toe ek bespot en bespuug is nie. Die Here, my God, help my. Pragtige woorde van die profeet Jesaja. En as jy kans het hierdie week, neem die woorde van hoofstuk 50 en lees dit weer. Mag vra die Here om vir jou 'n hart te gee wat hierdie woorde kan luister en verstaan asof jy Jesus is wat hierdie woorde hoor, wat gereeld, wat bereid is en wat gereeld jou Vader, onze Vader, sy Vader luister. Die tweede skriflesing kom uit Filippense en is 'n belangrike skriflesing en baie keer word hierdie woorde hierdie week vir ons aangehaal. Dis die belangrikheid van hierdie skriflesing vandag, Filippense hoofstuk 6, hoofstuk 2 van 6 tot 11. Jesus het homself klein gemaak. Die woord het homself klein gemaak en Jesus een mens geword. Hy het nie vastgeklou nie aan sy goddelikheid nie. Hy was bereid om dit af te staan, om nederige mens te wees. En meer as net 'n nederige mens, maar iemand wat gehoorsaam was tot in die dood, tot die kruis toe. Daarom het God hom ook tot die hoogste eer verhef en hom die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel, op die aarde en onder die aarde is, die knie sal buig en elke tong sal erken Jesus Christus is Here tot eer van God die Vader. Met die pragtige woorde herinner ons hoe hierdie week ons saam met Jesus loop, ons stap saam met hom, ons leef hom, ons naboots hom, ons volg hom baie na, want ons word meer soos Jesus wees. Die disipel wat luister, die disipel die sy tong God prys en dank en van die wonderwerke en die goeie werke van God praat en wat vertel hoe ons verlos deur ons verlos is. Teen die 12:00 die middag het daar duisternis oor die hele land gekom, skryf Markus. En dit het tot 3:00 geduur. Om 3:00 het Jesus hard uitgeroep: Eloi, Eloi, lama sabachthani. Dit beteken: my God, waarom het U my verlaat? Dis die begin van Psalm 23. Psalm 22. En ook hierdie psalm moet hierdie week gelees word. Die woorde begin met asof die Here gelaat was, aan alleen gestaan het. Maar eintlik is 'n psalm wat vertel dat Jesus het gesterf in die hoop dat sy Vader hom sal red. En psalm vertel daarvan, Jesus het met hoop gesterf en sy Vader
het hom uit die dode laat opstaan. Hy het hom gered. Toe Jesus hierdie woorde gesê het, Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, waarom het U my verlaat? Hoor, toe party van die mense wat daar naby gestaan het, dit hoor, sê hulle, hoor daar, hy roep vir Elia. En een van hulle het toe gehardloop en 'n spons in seer wyn gesteek en dit vir hom op 'n stok gehou om te drink. Hy het gesê, wag, kom ons kyk of Elia hom van die kruis kom afhaal. Daarna het Jesus uitgeroep met die laaste asem uitgeblaas. En met daardie woorde, met die uitblaas van die laaste asem, met die gewing van die Heilige Gees, het Jesus gesterf. Hierdie week, dink ons daaraan, hoe hy dit vir my en vir jou gemaak. En daar is net een ding wat ek sal vraag oor hierdie, op hierdie Palmsondag. Gewoonlik gaan ons rond met palmtakke in 'n prosesie. Is 'n manier om te verklaar, ek God aan Jesus. Vandag, ons gaan nie rond met 'n prosesie nie. Maar sit daai palmtak teen die muur, in jou sitkamer, in jou slaapkamer. Neem 'n ander een en sit hom teen die deur. De ingang van die huis. Miskien nog een daar op die voorhek. En met daardie manier hierdie simboliseer dat ek my huis en my gesin ons behoort aan die Here. Ons wil graag daardie disippels wees wat luister en wie se tong uitpraat dit wat ons gehoor het, met prys, met dank, en om een mens te wees wat die waarheid, altyd van die waarheid vertel. Een klein aksie, maar dit beteken maar, om die waarheid te vertel. Jesus het vir die waarheid gesterf. Hy het verklaar, ek is God se seun. Vir daardie rede, omdat hy verklaar het, ek is God se seun, het hulle hom nie gestenig nie, maar gekruisig, 'n vorm van dood wat nog erger was. En hy, die disipel wat geluister het, het sy lewe aan sy vader teruggegee, deur die hande van bose doende, boos doenis. Mag hierdie week een seëning wees vir jou gesin, vir jou familie, vir jou breë vriendskap, vir jou werksgenote. Mag dit een week wees wanneer ons die Here pleit vir verlossing van hierdie siekte wat nou 'n jaar in ons ronde is en ons verlossing van alle soort siektes, geestelik, lichamelik, van ons gemeenskap, ons vra verlossing. En ons vra dit soos Jesus, wat in die tuin gebid het, Vader, laat U wil geskied. Ons bid soos Jesus ons geleer het. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel net soek op die aarde. Geef ons vandag ons daglikse brood, vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Mag die Here met U wees. En mag die almagtige God U almal seën, die Vader en die Seun en die Heilige Gees.
Ons vader moeder, ons moeder wat onder die kruis gestaan het, om vir ons te bid. Wees gegroet, Maria, vol genade. Die Heere is met u. Geseën is u onder die vroue. En geseën is Jesus, die vrug van u skoot. Heilige Maria, moeder van God, bid vir ons, sondaars, nou en in die uur van onze dood. Amen.